Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharmadynamics in samewerking met ATKV en Newlaid. Die skole sluit vandag, wat beteken dat die vakansie vir die skoolkinders aanbreek en daarom vir die meeste van ons hopelik 'n bietjie rus en ontspanning ook in die vooruitsig het. Nou 'n baie belangrike ding is dat as 'n mens die hele jaar lank moeite gedoen het om jou leefstyl aan te pas en gesond te leef en seker te maak dat dit 'n gewoonte is vir die hele gesin, moet 'n mens nou nie dit alles laat vaar wanneer jy met vakansie gaan nie. Dit beteken ook nie dat 'n mens droëbek moet sit en nie iets lekker kan eet nie. So ek deel graag vandag met julle 'n baie lekker sjokoladekoekresep. Oorspronklik is die resep as 'n plaatkoek voorberei in Cooking from the Heart se eerste resepteboek, maar ek het dit nou vandag as kolwyntjies of groot muffins as jy dit so wil noem gebak. En dit kry 'n baie lekker sjokolade sous as 'n bolaag en ek gaan 'n bietjie appel ook daarby sit, want 'n verandering wat ek aan die resep gebring het vir vandag is dat ons die suiker bietjie minder gemaak het en inderdaad heerlike soet rooi Joya appels wat nou in seisoen is gebruik het om die natuurlike soetsmaak van die appel te benut saam met die sjokolade wat altyd heerlik is. En dan het ons ook kaneel ingesit wat natuurlik ideaal is saam met appel. So ek gaan vir julle wys hoe die beslag lyk. Jy kan dit in papiertjies bak soos hierdie wat ons nou reeds voorberei het en dit het nou al afgekoel. Jy kan dit ook direk in 'n kolwyntjie pannetjie skep of in klein papiertjies, hoe jy dit ook al wil doen. En as dit jou nie aanstaan nie, bak 'n groot plaatkoek soos wat dit oorspronklik gedoen is. Cooking from the Heart moedig ons aan op verskeie maniere om vir die hele gesin dit so maklik en prakties as moontlik te maak om gesond te eet. So gaan kyk gerus na hulle resepte. Hierdie resep sal natuurlik ook op my webwerf wees, sodat 'n mens dit as deel van jou vakansiearsenaal dalk kan gebruik. Ek gaan ook van Newlaid se eiers vandag in die resep gebruik. Saam met die aanpassing van minder suiker het ek ook die vloeistof minder gemaak omdat ek die sappige appels gebruik. En ek gaan van hulle dan nou klits en deel maak van die vloeistofmengsel. En 'n eier is beslis een van daardie bestanddele wat altyd op my vakansiekoslystie is, omdat dit so 'n wonderlik veelsidige bestanddeel is, en of jy nou daarmee bak, of ontbyt, middag of aandete daarmee voorberei, daar is altyd iets wat 'n mens met 'n eier vinnig kan voorberei vir die gesin, selfs wanneer jy met vakansie is, want 'n mens wil nie altyd ure in die kombuis staan as jy self wil ontspan en rus nie. So my vloeistofmengsel is dan nou eier, 'n bietjie karringmelk, olie, asyn en vanille. Ek gaan dit alles saamklits. Hier het ek koekmeel, bakpoeier en koeksoda en dan gaan ek nou die kaneel en die kakaopoeier hierby sif en dit alles saam met die eiermengsel met kookwater meng en die kookwater help ook om die rysproses aan die gang te sit. Terwyl ons van vakansie praat, die ATKV se oorde is natuurlik baie bekend vir vakansietyd en lekker kuier met die gesin. Ons het hierdie jaar baie gesels oor mooi woorde en idiome en uitdrukkings waarvoor die ATKV ook moeite doen om ons aan te moedig om dit deel te maak van ons pragtige taal. So daar's baie dinge wat 'n mens assosieer met vakansie. Nog iets is dat 'n mens seker moet maak dat jy genoeg water drink in die warm somermaande. Hylo het hierdie jaar vir Kersfees 'n pragtige vrolike bottel vir die feestyd op die rak. Gaan kyk vir ene. En as jy sy verpakking later afhaal, is daar vir jou 'n verrassing aan die onderkant. So gaan kyk of jy een van hulle in die hande kan kry, sommer ook 'n kleurvolle item vir die vakansie. Ek gaan nou verder hierdie beslag voorberei en soos ek gesê het, dan kan jy dit nou in die pan of die grootte houer van jou keuse skep, bak teen 180 grade en as jy net nou terug is, gaan ek die stapel hier voor my klaar afrond en verder bietjie met julle gesels oor hierdie laaste paar weke van die jaar. Sien julle net nou weer. Ek is besig om baie lekker te speel hier in die kombuis met sjokolade en appel, om die kolwyntjies wat ek gemaak het in die eerste helfte so bietjie te garneer en 'n mooi toring van 'n feestelike toring te bou. Nou hierdie sous wat ek hier het, is letterlik 'n proses van sit al hierdie bestanddele, water, mielieblom, kakao, suiker, botter en 'n bietjie vanille in 'n kastrol. Voor die mengsel begin prit, moet jy seker maak dat die mielieblom en die kakao heeltemal opgelos het sodat dit 'n gladde mengsel is. Moenie laat daar klonte wees en dan gaan jy baie spyt wees. En dan prit jy dit eenvoudig tot dit lekker amper soos 'n dik vla lyk. En dit skep jy dan nou bo op elke kolwyntjie en jy hoef amper nie eers daaraan te smeer nie, want dit loop sommer self so bo op soos 'n glansbolaag. En dan kan jy nou met
allerlei vormpies appel. Hier het ek sommer sterretjies uitgesny wat jy dan nou kan gebruik om die koekies mee te versier en ons mors niks nie. So jy gaan hierdie ander gedeeltes ook op kreatiewe maniere gebruik of anders kan jy natuurlik self daar staan in pesel want die appel is absoluut heerlik. So jy kan nou besluit hoe jy jou garnering wil maak. Jy kan ook wiggies sny net soos wat dit jou pas. Hierdie resep sal soos elke week op my webwerf beskikbaar wees. En aangesien dit die laaste insetsel vir die jaar is, wil ek baie spesiaal dankie sê. Almal wat saam gekyk, gekook en gekuier het. Almal wat betrokke was by die hele proses om in en uit Kosblik ook hierdie jaar uit te saai. Mense voor, agter en langs die skerms. En dan natuurlik elke handelsmerk en produk waaroor ek kon opgewonde raak, daarmee kook, dit met julle deel en op die manier hopelik 'n inspirasie wees om julle aan te moedig om lekker en gesond te eet. Maar voor ek julle heeltemal groet, moet ek darm seker net eers hierdie toring van feestelikheid klaar maak. So jy kan dan nou besluit wat jy alles boop wil sit, selfs 'n paar klein silwer koekballetjies kan baie mooi lyk, of selfs eetbare poeierstof. 'n Mens kry dit in 'n goue kleur as jy so iets vir jou feestafel wil voorberei. En net terloops, die feit dat daar gerasperde appel in die mengsel is om die suiker binne-in bietjie minder te maak, beteken nie dat jy die appel noodwendig gaan proe nie. Die appel is gerasper, so die tekstuur daarvan word deel van die mengsel soos dit in die oond gaar bak. So jy hoef nie bekommerd te wees daaroor nie. En verder is dit net eenvoudige proses van die droë bestanddele met die vloeistof wat saamgemeng is. Onthou jy gebruik kookwater vir die beslag om die bakpoeier en die koeksoda te aktiveer sodat die rysproses kan begin. So moenie die mengsel laat staan nie. Kry dit so vinnig as moontlik in die oond. Volg eenvoudig die resep, dis regtig maklik en iets wat baie maklik 'n heerlike pudding vir die vakansie kan wees of dan nou 'n lekker soet bederf. So waarmee julle ook al hierdie vakansie gaan besig wees in terme van kos, onthou asseblief die beginsel dat porsiebeheer altyd belangrik is en veral met iets soos 'n soet bederf. Ons sê nie ons mag dit nie eet nie, maar volg die beginsels en kyk hoeveel jy daarvan eet, maar maak seker dat almal die vakansie lekker eet want dit is op die ou einde waaroor dit tog vir 'n mens gaan. Kos en wonderlike samesyn met familie en vriende is sinoniem met hierdie tyd van die jaar. So jy kan nou letterlik so kreatief wees met die verskillende elemente soos wat dit jou pas. En ek hoop jou gesin en familie en almal wat saam met jou aan jou feestafel sit, gaan heerlik smil aan hierdie sjokolade, appel en kaneelkolwyntjies. Ek hoop julle het 'n wonderlike feestyd, baie geseënd, altyd met lekker kos aan die tafel. En onthou die beginsels, porsiebeheer, so vars en natuurlik as moontlik. En ek hoop julle eet en kuier absoluut heerlik. Mooi bly. Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farmer Dynamics in samewerking met ATKV en Newlade.